Okay, ek is Sean en ek het graag vir Rudi ge-invite om sy musiekvideo hier te kom skiet. En so is ons nog opgewonde om hier te hê vandag. Nou, dit is ongelooflik lekker om weer by Photo Factory vir die eerste keer te skiet en ook hierdie musiekvideo spesifiek, want dit is die mees ongelooflikste mooiste natuurskoon wat jy hier beleef. Sean het my gekontak, die eienaar van Photo Factory, op Facebook en ek is deur hom toe geborg as ambassadeur vir Photo Factory. Wat 'n fantastiese voorreg was en ek het nie van 'n hoek of kant geweet wie is of wat is Photo Factory tot ek hier gekom het en gesien het hoe ongelooflik mooi is dit. En hoe ongelooflik mooi kan jy hier maak. En weer eens, Sean is net such a wonderful person, giving, loving, caring. En dit is wat my lewe so verryk is om met sulke mense te werk. It just makes life so much better. Goed, soos ek gesê het, vir baie jaar lank te gedelf en ek dink ek het baie emosies gebeare. En dis nou tyd om dit op die tafel neer te lê vir my aanhangers wat my soveel jare volg. En ek hoop mense ontvang dit soos wat ek dit probeer weergee. Jy weet, so waar en eerlik en rou as wat dit kan wees. Die album se titel is Liedjieskrywer, want ek is 'n liedjieskrywer. En mense, baie mense wat nie eens weet ek sing nie, ken my as 'n skrywer. En op hierdie album het ek al die liedjies self geskryf. Dit is alles nuwe liedjies. Daar's nie een liedjie wat gecover word nie. Alles is splinternuut en alles is vars en dit loop soos 'n storie. 'n Verhaal waarvan ek dink mense wat gelees het en wat weet wat in my lewe en my loopbaan aangaan, gaan hierdie album verstaan. En daar's oomblikke wanneer ek nou luister na die werk, wanneer dit gemeng en vervaardig word, dat ek dink, jy weet, waar kom dit vandaan? En al wat ek kan sê is dankie vir elke woord en elke wysheid. En op hierdie album praat ek met God. En deur my hoop ek, hy bring sy woorde vir ons. Gegiet in die groewe van my hart en my siel. Die draai en die drento van 'n draaiende wiel. Dit was baie opwindend. Ek moet sê, dis eerste wat ons doen en dis heeltemal, ek het dit nie verwag nie. So dit is eintlik baie interessant en ek het dit geniet. Ek moet sê, dit is al soveel aspekte wat ek nooit aan gedink het nie. Ons sien altyd die video as 'n 3 minute video, maar ons besef nie die tyd en wat ons daar ingaan nie. En nou het ek vandag gesien, dit is baie werk. My dag was fantasties. Nou, voor 'n video of 'n fotoshoot slaap ek glad. Ek kan nie die aand voor dit nie slaap nie, asof my liggaam nie wil werk en sinergie wil nie, weet jy. So, ek is wakker en aan die slaap op dieselfde tyd. So ek dink ek droom, so wanneer ek terugkyk na die goed, is asof ek nie regtig hier was nie. Wat fantasties is, so ek is oorweldig, ek oorstelp en hier is soveel ander mense wat betrokke is vandag wat dit fantasties maak. Dion is nog 'n Rudi, hier is vir jou. En vir jou, ek ken nie almal se name eers nie, sorry julle. Maar dit is ongelooflik om met soveel bekwame mense te werk en mense wat regtig alles gee. Dit maak dit net soveel lekker. Want jou foon hou aan lei. Maar in die sterre Okay, ek is Liesel, Annelies, en ons is van Picture Perfect Studios en Pink Boots Productions. A front centurion, alipad in Boksburg. Ons is op die stel van Rudi Claase se Woordeloos, op 'n ongelooflike musiekvideo. Baie excited. Ja, moet ek kom, baie excited. Yes, en ons het so lekker beplan in die creative concept development vir hierdie en om net die hele produk by mekaar te sien kom is ongelooflik en dankie vir julle amazing team wat agter die kamera sit. Ja, is ongelooflik. En dan ons ken vir hierdie gespaar op hierdie 10 jaar. 10 jaar, 10 jaar. Yes. So is ons covers geshoot. Dit is daar die music video. Yes. Gaan die beste wees. Ongelooflik excited. Ongelooflike span. Dion is amazing. En ja, die beplanning was actually baie fun. En ons was natuurlijk hysterisch oor die reen. Dit was een beetje wild, maar dit het alles goed afgeloop. Yes, alles is goed afgeloop. Ons het nie veel geslaap gisterand nie, but here we are and we're happy. Baie. En natuurlijk, die venue is beautiful. Sean, ja, dankie vir Sean van Photo Factory. Sean is die arends. Sean is ongelooflik. Hy was so nice en hy het ons so gehelp. Ja, ach, Sean, we love you. Jy is net amazing. Daai twinkies is baie spesiaal vir my. En ek stap nou al 'n hele rukkie 'n paadjie saam met hulle. Hulle het my eerste professionele shoot gedoen vir myself.
En hulle het foto's uitgebring wat ek in my lewe nooit gedink het ek is so mooi nie. Want kyk, ek is eigenlijk nie eintlik fotogenies nie. Maar ek sê daai twee girls weet wat hulle doen. En dis hoekom ek so opgewonde was vandag om hulle hier te hê. Want ek weet die produk op die einde van die dag gaan die beste van die beste wees. Okay. Hierdie is fantasties. Picture Perfect Centurion het ek ontmoet in 10-11 jaar gelede. Hy het fotootjies vir my geneem. En Photoshop is die beste maatjie. En ek kan foto's sien, soos, yes, hierdie ouwe is waar. Hulle is so goed. En ek was daar ook verlief op Patrick Girls. Hulle is ongelooflik, hulle werk so hard. Hulle etiket is ongelooflik, hulle is gefokus. Hulle weet om vir jou leiding te gee, sonder om jou te laat voel asof jy nie weet wat jy doen nie. So ek is ongelooflik gemakkelijk met hulle. En ons stap hulle lang pad. Hierdie is een van vele video's wat ek saam met hulle gedoen het. Hierdie is die grootste een wat ons nog gedoen het, denk ek so ver. En dit is vir my altyd die wonderlikste ding om saam met hulle te werk. Hulle bring regtig die beste uit jou uit as kunstenaar en ek dink ook as mens. Met twee besonderse beautiful girls. En ek wil